Wat hier is, baie dankie julle dat julle opgedaag het. Ou Ferdi het my vandag herinner, hy het vir Jan in die Boontjie ramp, daai storie wat ons ken as kinders, hy het vir Jan geken. Nou Jan het met aardwurms geboer soos ek. En om die huis was daar tuine gewees met wurms wat daar aan was en hulle het die lekkerste groente gehad en natuurlik 'n koei gehad wat daar rondgeloop het en hy moes die koei melk. En dit het hom 'n bietjie gevang, want hy het gesien Checkers en Pick n Pay het die goed deesdae en hy gaan toe en hy verkoop die koei en hy kry toe mos boontjies daarvoor. Toe by die huis kom was sy ma weet, "Eng, waar is die koei?" En hy sê, "Ma, ek het hierdie boontjies gekry." En sy gooi dit by die venster uit en dit val in die tuin en daai boontjie rank begin groei. Omdat daar wurms in is en die wurms bring die beste kompos wat jy kan kry. So julle kan wurms by my kry en kompos en wurmplase hierso by my of by Safari Kwekery, hou dit aan. Maar toe hy nou daai ding opklim tot daarbo en hy sien al hierdie mense wat sy boontjies koop by Checkers en Pick n Pay daai plekke, toe wonder hy, hoe gaan ek geld daar uitmaak? Toe sien hy vir Jakoba raak en Jakoba het 'n plan. Hy noem dit Bitcoin Wise. As jy 'n kaart het van Bitcoin Wise en jy gaan koop kos en jou vriende gaan koop kos by Pick n Pay en Checkers en gooi brandstof in, dan kry jy 'n inkomste daaruit. En dit is my storie.